My raad vir almal wat moord gepleeg het, as jy vandag aan die ander kant van hierdie laptop sit of hierdie video of die telefoon sit en jy het moord gepleeg, miskien het jy mense doodgeskiet in die grensoorlog of in die Anglo-Boere oorlog of wat ook al, hoe oud jy ook al is, of jy het enige ander persoon vermoor, miskien is jy 'n vrou wat abortie gehad het of miskien baba laat afkom het deur te weet dat jy drink pille of jy doen seker iets aan jouself wat daai baba laat afkom, want as jy moord gepleeg het, luister baie baie mooi, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, maak gebruik van my bevryding op staan op vir Jesus, stand up for Jesus. As jy op die blad opgaan, sal jy dadelik sien die woord bevryding met 'n prentjie en 'n link wat gaan na 'n ander blad toe wat outomaties vir jou stap vir stap sal verduidelik om bevryding te doen, sondebelydenis te kan doen, jou sondes hardop voor die Here te kan bely. Dit vat 'n rukkie, maak seker die grond moet goed en reg voorberei, want daarsal word alles vir jou verduidelik waar sondebelydenis en bevryding inkom. Jy moet dit aan die Here bely as jy enige persoon vermoor of doodgemaak het, of dit selfverdediging was en of jy geluister het na mense en nie na God nie. Die woord sê jy mag nie moord pleeg, baie belangrik, as jy abortie, as jy enige persoon in jou lewe doodgemaak het, is my raad aan jou, jy moet dit kan bekeer, jy moet kan bely, verstaan, jy moet bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Dis my raad aan jou. Jakobus 4:7 sê die Here, onderwerp julle dan aan God, staan die duiwel teen en hy sal van julle af wegvlug. 2 Korintiërs 7:1. Geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam en gees verontreinig en ons in skies tog gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. 2 Korintiërs 7:1. Hoe breek jy enige geestelike regte oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n persoon, 'n gesin, 'n familie? Deur sondebelydenis en bevryding, daar's geen ander manier nie. Satan het baie geestelike regte oor ons mense en oor ons land. En al hoe jy dit breek is deur sondebelydenis en bevryding, klaar. Ek lees vir julle skrif 2 Samuel 12 vers 1 tot 10. Luister mooi wat die Here vir my gegee het. Daarna het die Here vir Nathan na Dawid toe gestuur. Nathan het by hom gekom en gesê, daar was twee mans in dieselfde plek. Die een was ryk en die ander arm. Die ryke het groot troppe klein vee en beeste gehaard. Behalwe een ou ooi lammetjie het die arme man niks besit nie. Hy het haar aan die lewe gehou en sy het saam met sy kinders groot geword. Sy het van sy krummeltjies geëet, uit sy beker gedrink en op sy skoot geslaap. Ja, sy was vir hom soos 'n eie dogter. Daar het 'n besoeker by die ryk man gekom en hy kon dit nie oor sy hart kry om van sy klein veel beeste te vat en vir die reisiger te slag nie. Toe vat hy die ooi lam van die arme man en slag haar vir sy gas. Dawid het hom bloedig vererg oor die man en vir Nathan gesê, so seker as die Here leef, 'n man wat dit oor sy hart kon kry om so iets te doen, moet doodgemaak word en hy moet viervoudig vir die ooi lam vergoed. Jy is die man, sê Nathan vir Dawid. So sê die Here, die God van Israel, ek het jou tot koning van Israel gesalf. Ek het jou teen Saul beskerm. Ek het aan jou die koningskap van Saul gegee en boonop nog sy vrouens ook. Ek het die koningskap oor Israel en Juda aan jou gegee. En as dit nog te min was, sou ek enigiets daar wou bygee. Waarom het jy nou die woord van die Here geminag deur so 'n verkeerde ding te doen? Jy het Uria die Hittiet met die swaard doodgemaak en toe sy vrou vir jou gevat. Ja, jy het hom vermoor met die swaard van die Ammoniete. Daarom sal die swaard nou nooit weer uit jou huis weggaan nie, want jy het my geminag toe jy Uria die Hittiet se vrou vir jou gevat. En die betekenis, die rede hoekom die Here hierdie skrif vir my gee om vir julle te gee, almal dra die gevolge van hulle sondes, al het hulle berou. Vir elke aksie is daar 'n reaksie. Maak ook nie saak wie en wat jy is nie. God is genadig en hy vergewe sonde, maar daar is altyd gevolge. Verstaan jy? Dit is wat ons sien. Baie mense vir die Here vra, luister, ek het in die grensoorlog mense doodgeskiet. Here, ek is jammer daaroor. En die Here het jou vergewe daarvoor, maar op die einde van die dag is daar 'n reaksie wat ons op die einde van die dag gesien het, hoe die
regering, die hele apartheidsregering tot 'n val gekom het, want onder die vaandel van Christendom is mense verdruk en vermoor en God het absoluut niks daarvan gehou nie. So daar's 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster. Edmund Burke het eendag gesê, "The only thing necessary for triumph of evil is for good men to do nothing." Alright, dis wat hy gesê het in Proverbs 24:11-12, "Rescue those who are unjustly sentenced to die, save them as they stagger to their death. Don't excuse yourself by saying, 'Look, we didn't know.' For God understands all hearts, and He sees you. He who guards your soul knows you new. He will repay all people as their action deserve." Dit is maar waaroor dit kom op dieselfde neer. Daar is 'n prys om te betaal. Vir elke aksie en vrees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Vir elke sonde wat jy doen is daar, verstaan jy, is daar, hoe kan ek sê, gevolge, definitief. As ons kyk na oorlog en abortie, moord, genade dood, selfverdediging, baie mense, baie ongebore babas, se bloed roep hart van die grond af na die Here. My liewe broer en suster, ons sien daagliks al die moorde op die Kaapse vlaktes. Ons sien dit in dorpe en stede. Ons sien dit op plase. Ons sien al die aborsies hier buitekant. Ons sien al die moord en doodslag hier buite. Baie mense, baie ongebore babas se bloed roep hart van die grond af na die Here. Ons mense, luister baie mooi. Ons mense is so diep in die wêreld ingetrek en vasgevang. Die Here het dit vir my gewys. Baie van ons mense is mislei en bedien met 'n halwe waarheid binne ons kerke. Baie van ons mense lewe nog onder die eerste verbond of die ou verbond waar ons onsself hoër ag as ander volke en nasies hier buite. Weet, ons is die volk Israel, ons is die wittes en die ander mense sleg, ons is beter. Is dit me, myself and I? My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi na die volgende woorde wat ek nou gaan spreek. Luister baie mooi. Luister mooi, jy het jou Bybel byderhand. Luister mooi wat ek nou gaan sê. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan kwaad vir geld het nie. Jy sal dit nie in die Bybel lees nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan oorlog voer het nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy besitting, sy geld en familie verafgod het nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af gaan opstand en rebellie en betogings orkestreer nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie, my liewe broer, suster. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan reg in eie hande gaan neem het nie. Jy sal dit nie in die Bybel kry nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy leer van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af mense gehaat, vermoor of verkrag het nie. Jy gaan dit nie in die Bybel kry nie. Daar's nie sulke voorbeelde vir ons in die Bybel nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering kom het en dan van daar af gaan wapens koop het vir selfverdediging nie. Jy sal dit nêrens in die Bybel kry nie. Daar's nie so 'n voorbeeld in die Bybel nie. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering kom het en dan van daar af sy taal, sy kultuur, sy volk en velkleur verafgod het nie. Jy sal dit nêrens in die Bybel kry nie. Gaan kyk wie was God se bekeerlinge. Gaan luister deel 1 wat ons klaar bespreek het. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy landsvlag en sy volkslied soos ons die stem vir afgod. Vertel jy vir afgod het jy sal dit nêrens in die Bybel kry nie. Jy sal nie sien dat bekeerlinge wat opreg tot bekering kom het, hulle landsvlagte en volkliede, volksliedere so vir afgod het nie. Nee my liewe boetie en sussie, dan lees ek en jy nie dieselfde Bybel nie. Dan dien ek en jy nie dieselfde God nie, of daar's 'n ongelooflike groot misverstand tussen ons. 'N Misverstand wat natuurlik van Satan afkom. Jy verstaan heel duidelik nie die geestelike aspek van ons geloof nie. Jou bewys van bekering is vals en die gees wat binne jou woon is nie opreg van God af nie. Ek wil Jesus in jou lewe kan sien.
Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus het sou gedoen het. Die Bybel is jou fondament, riglyning, kompas. Jesus Christus is jou rolmodel. Die apostels het ons kom leer wat God van ons verwag. Nêrens in die Bybel het hulle reg in eie hande geneem. Nêrens, jy sal dit in die Bybel kry nie. Nêrens het hulle wapens gaan koop om hulle self te beskerm of vir selfverdediging nie. Nêrens het hulle oorlog gevoer nie. Weet julle hoekom? Want die ware vyand is in gees en nie in vlees. Die 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 en Efesiërs 6 vers 12 soos ons nou gelees het. God self was Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Filippus, Johannes se beskermers, skuis tog. Die vyand, Satan, kon absoluut niks aan hulle doen as ons hemelse vader hom nie toegelaat het nie. Ja, Satan kan geestelik en vleeslik aanval. In baie gevalle manifesteer hy deur mense, maar ons moet onvoorwaardelik doen wat die Bybel vir ons leer om te doen. Daar staan geskrywe, jy moet jou vyand lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Volgens die woord Matteus 5 vers 43 tot 48, Lukas 6 27 28 32 tot 36. Baie belang, met jou vyand, verstaan jy, dis waar die barmhartige Samaritaan ook inkom. Want jou vyand is nie vlees nie, dis gees. Verstaan jy? Gee hom water om te drink, gee hom kos om te eet, want so maak jy hom vuurrooi van skaamte. Die Bybel praat hard en duidelik. Matteus 5 vers 3 vers 9. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Verstaan jy, dis die eienskappe, goeie vrugte van 'n bekeerde, opregte bekeerde kind van God. Matteus 6 vers 14, 15, as julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse vader julle ook vergewe, maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. So as daar enige persoon is wat jy op hierdie dag nie kan vergewe nie, hy kan wit, bruin of swart wees, hy kan F.W. de Klerk wees, kan Nelson Mandela wees, hy kan enige persoon, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Klaar, die Bybel is hard en duidelik. Matteus 18 vers 15 tot 17 en vers 21 tot 22 gee die Here vir my. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog een of twee met jou saam, sodat alles wat gesê word deur die woord van twee of drie getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook na die gemeente luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen?" Selfs 7 keer. Jesus antwoord hom: "Ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer." So dit wys vir jou belangrik vergifnis is teenoor die persoon voor jou. Dit is so belangrik. Vergifnis van hart. Jy moet ander mense kan lief hê soos Jesus Christus jou lief gehad het. Jy moet ander mense kan vergewe soos Jesus jou ook vergewe het. Baie belangrik. Almal glo in Jesus Christus. Almal wil hemel toe gaan, maar niemand wil doen wat die Bybel vir ons leer nie. Die woord sê, wat is sin het dit, dat jy my aanspreek met Here, Here, en nie doen wat ek sê nie. Hoor vandag die woord van die Here, die Christus, die Seun van God, daar staan geskrywe, Matteus 5, die Here gee dit vir my om vir julle te gee, vers 38 tot 48, ek lees dit vir julle. Julle het gehoor dat daar gesê is, 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, julle moet julle nie teen 'n kwaadwillige mens verset nie. As iemand jou op die regterwang slaan, draai ook jou ander wang na hom toe. As iemand jou hof toe wil vat om jou onderklere te eis, gee hom ook jou boklere. As iemand jou dwing om sy goed 1 km ver te dra, dra dit vir hom 2 km. Gee aan hom wat iets van jou vra en met hom wat van jou wil leen nie afwys nie. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyand lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As jy net die lief hê wat vir julle lief het, wat 'n loon kan jy dit dan nog verwag? Maar die tollenaar, maak die tollenaar sê ook maar net so nie. En as jy net jou broers groet, wat doen jy meer as 'n ander?
Maak die heidene ook maar net so nie. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Baie, baie belangrik. So sit neer die wapens. Ek moet dit weer uitroep vandag. Sit neer die wapens. Sit neer die messe. Sit neer die bomme. Dit gaan jou 'n plek in Godse koninkryk kos. Die Satan wil hê jy moet reg in eie hande neem. Die Satan wil hê jy moet mekaar slegs en vervloek en doodmaak. Wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Niks in hierdie wêreld is die prys werd om hel toe te gaan nie. Nooit sal jy 'n fout met 'n fout kan regmaak nie. Gaan soek die Here op. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hier's ver te veel mense hier buite wat self probeer God speel. Sonder God is hulle almal gedoem om tot 'n val te kom. Baie belangrijk.